Goeiedag aan almal van julle. Ja, ek is hier op 'n fantastiese plek. Aan die ander kant tussen Rustenburg en Magaliesburg kry jy 'n plek met die naam van Derby. En ja, ek staan hier en kyk hierdie wonderlike uitsig. En so 'n bietjie anders is gewoonlik. Ek sou 'n bietjie harder moet praat want die kamera is nou nie so naby aan my nie. Maar wat 'n voorreg om vandag hier by Wessel en Carol Ann se plek te wees. So jare wat gelede was ons hier. Wessel is nou een van my geestelike seuns en hy was by een van ons kampe en hy het eendag vir my gesê, om Dawie, kom jy na my plek toe. En ek en Leonora was in 'n ijskoue winterdag, was ons hier waar ons nou staan en ons het iets gesien en hy het vir my gesê, wat sien oom? Toe sê ek, wel, ek sien 'n plek waar baie mense by die Here gaan uitkom. Hier staan ons vandag by 'n pragtige plek wat klaargemaak is. Hieronder is 5 chalets met klomp akkommodasie en hierdie fantastiese uitsig hier van Magaliesberg hier agter my. Wat 'n mooi plek, wat so mooi gemaak is. Die kombuis, badkamers, 5 ster. Nou, vandag gaan ons nagmaal hou by hierdie plek. En ja, dis die plek van die Here, want hierdie plaas se naam is Goedheid en Guns. Baie interessant, hè? Wanneer jy elke dag praat van goedheid en guns, dan spreek jy dit. Julle ken mos my, Spreuke 18:21, wat sê, dit wat jy spreek, is dit wat gaan gebeur. Nou vandag gaan ons nagmaal hou, saam met jou, op hierdie wonderlike plek, en ons gaan dankie sê vir die Here, want tot hier toe het die Here voorsien. En jong, hier gaan nog baie mense by hierdie plek uitkom, en hulle gaan nog by die Here uitkom. So in hierdie omgewing, maak jou reg, ons gaan jou nooi, volgende jaar, gaan ons begin met 'n manneaand. Ons gaan 'n klomp manne hier nooi en 'n paar springbokke kry, en ons gaan hierdie plek vir die Here gee. Nou, voor ons enigiets doen, kom ons bid, en dan gaan ons nagmaal hou, en hier's 'n woord wat ek gaan bring. Kom ons bid. Baie dankie Here vir hierdie mooi plek. Dankie vir hierdie dag. Dankie dat hierdie dag het U geweet gaan plaasvind. Want Here, dis die begin van 'n nuwe seisoen. Here, ek roep dit oor hierdie plaas, van die ooste, die suide, die noorde, die weste. Geen onheil sal naby hierdie plek kom nie. Psalm 91 spreek ons oor hierdie plek. Here, wat 'n wonderlike dag. Hier in hierdie koel, vars windjie. Here, het U gebring. Dis gespreek. En Here, dit het tot stand gekom. Dankie vir die woord, dankie vir nagmaal. Dankie dat ons, Here, weet dat U iets in gedagte. En ons wil dit vandag beklemtoon. Ons loof en prys U naam. Amen. Nou ja, ek het 'n audience hier om my, by hierdie mooi plek. Ek saam met Leonora en Franco en Mariaan, en ook vir Wessel en Carol Ann. Wat 'n blessing. En vir my is dit vreemd om so op die plaas te kan praat, maar ek het so opgewondenheid. En terwyl ek hier opkom, toe vra ek vir die Here, wat moet ek sê? Nou, ek gaan my gunsteling, een van my gunsteling verse gaan ek vandag vir julle gee. En ek hoop dis joune ook. Nou, ek onthou, toe ek in die dag in die moeilikheid was, het iemand eendag die woord gesê, het julle geweet die Here het 'n telefoonnommer? Ja, hy het 'n telefoonnommer, want die Bybel praat van Jeremia 33 vers 3, wat 3 goed sê. Jeremia 33 vers 3 sê, roep my aan. En dan sê hy, die tweede ding, en ek sal jou antwoord. En dan die derde ding, en ek gaan jou groot en ondeurgrondelike dinge wys, wat jy nie ken nie. Wat beteken dit? Roep jou aan. Roep die Here aan. Wat beteken roep? Roep beteken, ek is absoluut desperaat, want roep is nie net praat nie. Roep is nie net vra nie. Roep beteken, dis 'n uitroep uit jou hart uit. Miskien is dit jy vandag. Miskien het jy nodig om die Here te roep. Want glo my, ek het op 'n stadium, toe ek in 'n krisis was, het ek elke dag hierdie versie uit my, ek het nie ander versies geken nie. Ek was nog nie eens in die bediening nie. Maar ek het een ding onthou, dat die Here het 'n telefoonnommer. In Engels sê hy, call upon me, and I will answer. Dit beteken, as jy bel, hy sit gereed, 24 ure 'n dag. Hy's nie besig nie. Hy sit te wag vir jou roep. En dan sê hy, call upon me, and I will answer. En dan kom die wonderlike een, and I will show you great and mighty things, that you not are any aware of. Jy's nie bewus van wat God vir jou gedagte het. En die Afrikaans is groot en ondeurgrondelike dinge. Eendag wys die Here vir my verborge skatte. Nou vandag sit ek op 'n verborge skat. Ek dink die Here is net so trots op Wessel hulle wat hierdie plek so mooi gemaak het.
Dit was 'n skat wat verborge was. En hier by Goedheid en Guns, het daai skat begin uitkom. Maar die beste skatte is nog op pad. Dis die kinders van die Here, wat nog na hierdie plek toe gaan. En vandag gaan ek hulle roep in die gees, profeties, van die ooste, die suide, die weste, die noorde, gaan ek manne roep, met hulle seuns, met hulle vrouens. En ek gaan hulle roep, dat hulle na die skat toe kan kom. God se hart is die skat, dat hulle daar kan kom, waar God met hulle kan werk. Ek was maar ook een van hulle. Iemand het my ingeroep daar na 'n plaas toe, Mabula, en daar het my lewe ook verander. En ek het die skat van die lewe ontdek. En vanmôre gaan ek dit vir jou gee. Jeremia 33 vers 3, roep my aan, en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge, wat jy nie van weet nie. Ek wil vandag vir jou sê, daar's verborge dinge, daar's verborge skatte, daar's wonderlike dinge, wat die Here vir jou wil wys, maar jy moet roep, en dan gaan hy antwoord, en dan gaan hy jou wys. Daar's 3 goed, jy roep, hy antwoord, en hy wys. So, dit begin by roep, en vandag wil ek dankie sê. 'n jaar gelede het ek in Norway geloop, en Wessel het 'n man gekry met 'n boek, en hy het gesê, om Dawie, wat sien jy? Ek het al baie sulke ouens gesien, wat soms sulke idees het, maar nie Wessel nie. Wessel is 'n ou, as hy ding sien, dan doen hy dit. En ek het gesê, Wessel, ek sien hier 'n plek met hierdie mooi uitsig, Magaliesberge. Ek sien hierdie plek, en hieronder sien ek 'n klomp plekke waar die manne sal kom, en hulle sal dors hê na die waters van die lewe, en hulle sal dit kry. En daar's 'n man wat geteken het, en hy het alles wat ons gesê het, geroep het. Hier staan dit. Hier staan dit. Wat 'n getuienis om hier te kom. Wat 'n belewenis. Dis die eerste keer dat ek hier kom vandat ons dit geroep het. Leonora is getuie. Ons het hier ingestap en is mooier as wat ons gedink of gedroom het. Hoekom? Want as God in 'n saak is, so sal dit wees. En die woord sê daar op 'n plek, ver en groter en mooier wat jy ooit gedink het. Dis presies wat gebeur het. Wel, ek sou tevrede gewees het met 'n eenvoudige sinkdakkie en 'n paar. Nee. God se gedagte is excellence. He's a God of excellence. He's a God of love. Hoekom? Want as dit sy plan is, sal dit mooier wees as wat jy ooit gedink het. Ooit gedroom het. Dis God se plan. Baie keer dan, ag Here, net 'n een slaapkamer huisie, dan kom God en sê, I know the plans I have for you. Great and mighty things. Die planne wat jy nie eens van weet nie, het God vir jou gedagte. Vandag is 'n wonderwerk, is 'n getuienis van 'n plek wat ons geroep het. Hier staan hy. En ek wil dit vandag ook vir jou sê, daar's plekke wat vir jou bestem is, wat jy net moet roep. Ek wil vandag vir jou sê, al moet julle dit eendag op my grafsteen sit, dan moet dit wees, roep my aan, en ek sal jou antwoord. Ons het die Here geroep, en hy het geantwoord. En ek wil hierdie woord vir jou gee. Jy moet nooit in jou hele lewe weer op 'n plek kom, wat jy nie weet wat om te sê nie. Dit is maklik man, roep my aan, en ek sal jou antwoord, en ek gaan jou groot goed wys, wat jy nie ken nie. Glo my, dis die heel eerste versie wat ek uit my kop het geleer. En ek het hom elke dag geroep. Ja, miskien gaan die Here nie dadelik vir jou daai kar gee nie. Miskien gaan hy nie dadelik vir jou huis of jou werk gee nie. Maar hou aan roep. Hoekom? Want God is nie doof nie, hy hoor. Hy sien jou hart. En wanneer jy roep, hy sê, wat ook al jy vra, hy sê, en dit is in God se hart, dan gaan jy dit kry. God wil gehad het hierdie plek moes hy wees, want hier gaan baie mense hier toe kom. Ek profeteer dit vandag. Hier gaan baie mense wat dors is, gaan hier toe kom. Hulle gaan die water drink, en hulle gaan goedheid en guns gaan hulle kry. Hoe het Wessel geweet die plaas se naam moet goedheid en guns wees? Hy het dit gespreek. Voordat hierdie plekkie was, het hy gesê goedheid en guns. Sy besigheid se naam is goedheid en guns. Hoekom? Want hy het dit gespreek. Die woord kan nie jok nie. Spreuke 18:21 sê, dood en lewe is in die mag van die tong, en hy wat dit spreek sal die vrug daarvan eet. Hier staan ons by die vrug wat gespreek was, en die Here het dit gedoen. Ek wil vandag hê jy moet saam met my nagmaal hou. Verbondsmaal, nagmaal. Jesus het die brood gevat en hy het dit gebreek. Hy het gesê, dis my liggaam. Hy het dit gespreek, né? Voordat sy liggaam gebreek was, het hy gesê, dit is my liggaam, wat vir jou, Dawie, gebreek gaan word, vir jou Wessel, vir jou Mariaan, vir jou Karel Ann, Franco, Leonora, dis vir jou.
voordat dit gebeur het. Hy het gesê, vat dit, neem dit, eet dit. Maak dit deel van jou. Maak dit deel van jou, dit wat gespreek word. En laat dit deel van jou word. Kom ons doen dit tot sy gedagtenis. Dan het Jesus die wyn gevat. Die wyn, die simboliek van sy bloed. Hy sê, dis my liggaam, dis my bloed wat vir jou gestort gaan word. Onthou, daai tyd het die disippels hom gesê, waarvan praat jy? Maar tog het hulle hom geglo en hulle het gedoen, dis geloof. Om vandag hierdie wyn te vat is geloof. En sê, dankie Here, dat u plan oor my is nog nie klaar nie. Here, ek vat in geloof hierdie wyn en sê, dankie vir die bloed, vir die lewe wat u vir my gegee het, sodat ek kan lewe. En sodat baie ander kan lewe. Vandag roep ons en sê dankie vir die nagmaal, dat Jesus bereid was om te sterf, sodat ons en baie ander nog gaan lewe, ook op hierdie plek. En ons sê vir Jesus dankie, want deur sy bloed het daar vir ons oorwinning, redding en genesing gekom. Kom ons drink dit tot sy gedagtenis vandag. Hemelse Vader, ek wil U loof en U prys met alles wat in my hart is. U is groot, U is wonderlik, U is hoog, U is heilig, want U is ons Here. Dankie Here vir hierdie dag. Hierdie dag is ingeroep in die skepping in. Here, die skepsels het gemaak wat gesê is. Hulle het opdrag gekry. Hier staan 'n monument vandag. En ons wil sê dankie. Dankie vir baie monumente wat nog gaan kom. Here, ek vra Here, dat baie monumente wat vandag geroep word, miskien is dit huise, miskien is dit werk, miskien is dit finansies, miskien is dit huwelike, miskien is dit genesing. Ons roep genesing. Ons roep deurbrake. Ons roep goedheid en guns in die geestelike riem in. En ons sê, dankie dat U ons hoor vandag. En dankie dat U ons groot goed gaan wys, wat ons nie nou kan sien nie. Maar wat op hierdie dag bestem is, wat sal kom, vir hulle wat U roep. Ons loof en prys U naam. Amen. Dankie dat U saam met ons die dag gedeel het, op hierdie mooi dag. Vandag wil ek net weer vir jou sê, elke ding, en altyd sê ek dit, jou beste lê voor. En mag goedheid en guns met jou gaan, vir die res van jou lewe. Totsiens, tot die volgende keer.